So watse raad het jy vir hierdie Suid-Afrikaners wat nog huiwerig is om daai sprong te maak na entrepreneurskap? My raad is spring. Ja. Dis my regtig. Doen dit net. Jy weet, ou baie keer hang 'n ou. Ja. Jy soos jy hang vas aan die tak, want as jy so ver van die grond af, jy gaan nie val nie. Ja. Ons kan getuig van baie suksesverhale. Kliënte wat hier aangekom het wat van niks af begin het, wat groot besighede het. So my raad is spring, doen jou huiswerk en praat met kundiges. Maar moenie huiwer nie. Dis baie goeie raad, ja. Veral daai laaste een. Praat met die kundiges, ja. Moenie self sukkel nie. Daar is mense wat al die pad geloop het. Jy hoef nie die wiel nou weer te herontdek nie. So Glad nie. En nou sit daar, ek wil vandag met Facebook, jy kan net op die Afrikaanse groepe